Net ek gaan 'n bietjie praat vanaand oor jou sondige natuur. Ek dink dit is 'n ding wat baie mense mis. Hulle dink jy sondig net as jy die wet breek. En ek wil vir jou sê, jy is gebore in sonde. Jy het 'n sondige natuur, 'n sondige hart en dit is waarvan jy gered moet word. So kyk gou hier na Psalm. Ek gaan so spring hier op die U-soort. Psalm 58 vers 4, né? Nee? Afvallig is die goddelose mense van geboorte af. So van geboorte af het ons 'n afvallige natuur. So is nie net jou gedrag nie. Dit is jou natuur self wat afvallig is.